Goeiemôre, Suid-Afrika. Ek groet u julle in Jesus wonderlike naam. Ek wil vanmôre met julle praat oor: sien God in jou huidige situasie reg nou? Die skriflesing kom uit Handelinge 16 vers 25 en dit lees as volg: En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenes het na hulle geluister. Die Bybel verklaar dat hulle het in die gevangenis aanbid, hulle God geaanbid, hulle het God se naam groot gemaak, hulle het God verheerlik in hulle omstandighede. Ja, hulle was in die tronk. Hulle het nie God geaanbid omdat hulle in die tronk was nie. Hulle het God in die tronk aanbid omdat hy God was. Ek wil u bemoedig, maak nie saak waardeur u reg nou gaan nie. God is saam met u. Sy woord verklaar, ek gaan jou nooit begewe en nooit verlaat nie. Dis 'n versekering dat God is waarlik nou met u. Sien God nou in jou huidige situasie? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons kom na U toe in die naam van die Seun, die Here Jesus Christus van Nasaret. Vader, dankie vir die woord van God wat verklaar U sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. Vader, ek wil bid dat U ons oë gaan oopmaak dat ons U nou in ons huidige situasie, in ons huidige kondisie gaan sien as God. Dankie dat U met ons is. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Suid-Afrika, die Here seën u. Sien God nou in jou huidige situasie in Jesus naam. Amen.